Hierdie week is Pasella op volle vaart saam met die akteur Justin Strydom. Dieter maak litte los op die water saam met die komediant Soli Philander. Ons sit aan vir 'n Boba's Kaapse curry. En die ventertjies laat die voete juk met hulle boeremusiek. O, rustig. Dis Pasella, woensdag om 7:30 op SABC 2.